Goedemorgen, maandagochtend 18 juli. En ik groet jullie hier vanaf die wallen van die Groot Rivier. En vanochtend wil ik net een weile stilstaan bij die bezoek van die Amerikaanse kolonel Chris Wyatt, wat voor baie jaren dwars deur Afrika bij verschillende posten gediend het, ook in die oorlog in Irak en Afghanistan betrokken was. En wat steeds deesdae bij die oorlogscollege in Amerika klas gee. Maar sy specialiteitsveld is Afrika en dan specifiek Suid-Afrika. En hy sal dalk mense verstom met so ongelooflike kennis, beter as meeste van ons ten opzichte van die politiek, die interne gevechte van die ANC, sowel as die bedreigings. Nou, ek en Chris hou elke 14 dae, hou ons praatjie die maandag, wat handel oor Fireside with the Colonels. Nou, hy kom Suid-Afrika toe om onder andere die Sewes toernooi in die Kaap te dek, maar dan kom hy ook deur Appington toe, en waar ons dan kampvuurstories met die kolonelle gaan aanbied. Maar dis nie net ek en hy wat hier gaan praat nie, daar is een paar ander kolonelle ook wat ons gaan laat gesels, saam met Chris op die verhoog, terwyl hy een kant een lekker vuur brand. Ons gaan so 200 mense kan akkommodeer, en een paar stalliekies waar onder andere daar boeke is en aandenkings en wyne is wat te koop is vir die mense wat besoek aflê, en dan die aankos R250 per persoon wat dan een buffet ete insluit. Ons voorsien een heerlike ontspanne atmosfeer waarin ons sekere staaltjies oor die bosoorlog met mekaar gaan deel, maar waar ons ook gaan gesels oor die situasie in Suid-Afrika, die bedreigings wat die is, en die gebrek aan sinbare of tasbare oplossings, gebrek aan die moontlikheid om die land te herstel, of dan die onwilligheid daaromtrent, en ons sal 'n hele paar hoeke sal ons aanvat, en as 'n groep bespreek, gedagtes wissel wat ek dink insiggewend kan wees, en natuurlik sal daar in die aard van die saak ook 'n vraatyd toegelaat word, waarin vrae vir enige een van die vier deelnemers dan nou aan die gesprek gevra kan word. So weer eens, nooi ek julle hartlik uit. Nou, ons was teen gistermiddag reeds amper 50% vol geboek vir die funksie, so daar is nog plek, maar moenie dat dit draai nie. Ek dink dit is tyd dat julle plekkie bespreek. Ek weet daar is 'n bus wat uit die Kaap uitkom, Pretoria, so daar oral rond kom klein bussies met mense wat saamklap om dan te kom bywoon. So ons sien baie uit daarna, en dit is 'n geleentheid om op grondvlak by mekaar te wees om sekere kwessies van kommer, maar ook interessante situasies en soms prettige situasies te herleef van wat ons allemaal deurgemaak het dan in die weermag, en hoe Chris op sy eie dan ook aanknopende gedagtes oor sy tyd in die Amerikaanse weermag met die mense kan deel. Ek lees in gister se rapport, lees ek daar dat die rapport reken dat die ANC het 'n boewe hemel geskep hier in Suid-Afrika. En dis nogal iets om oor bekommerd te wees, sou mooi daardeur kyk, want die hele opskrif van die berig is wreedaards al dapperder in ANC se boewe hemel. Ek dink ek het verlede week vinnig hier aan geraak oor hierdie amper blatante optrede van die aanvallers van die groeperinge. Nou, die redes waarom het plaasvind kan oor
verskil word en daaroor kan geargumenteer word. Ek sê nog steeds, dis 'n proses van sagmaak, dis 'n voorloper vir iets groters wat kom. Dit toets die polisie se reaksie, hulle vermoëns. Want terwyl hulle daar in Alexandra gery het en 'n klomp mense in die strate by verskillende plekke doodgeskiet het en hulle selfone gevat het, word die vraag gevra, waar was die 277 polisiemanne wat in Alexandra gestasioneer is? So het ons die taverne aanval gesien, ons het nou 'n plaasaanval gesien waarop daar 6 mense dood is. Sonder rede, sonder 'n behoorlike rede. Dis amper asof dit plaasvind, maar dis asof hierdie boewe weet, hierdie aanvallers weet, dat hulle nie gevang gaan word nie. Met ander woorde, hulle het heel eerste alle vertroue en vrees vir die polisie verloor. En dan is het nog steeds skokkend dat van ons eie mense in die polisie glo en hulle vermoëns glo. En hier sien ons, dat is helder oor dag wat van hierdie misdade gepleeg word, en daar is net geen reaksie, sinvolle reaksie, vanaf polisiekant nie. So inderdaad het Suid-Afrika 'n boeweparadys geword. En daar is net een manier vir jou en vir my om onsself te kan beskerm in so 'n situasie, en dit is om deel te raak van die Nasionale Noodplan Initiatief van die Suidlanders. En soos julle ook al agtergekom het, ons is nie 'n radikale organisasie nie. Ons is 'n doodnormale groep mense by mekaar wat die belange van ons volk eerste stel. Daar kan julle sien kampvoorstories met die kolonelle word deur die Suidlanders aangebied. En as jy nie hou van die Suidlanders om een of ander rede nie, kom maak 'n draai daar en vergeselwer jouself met wie en wat is ons en wat is ons doelwitte, want uiteindelik het ons net een doel en dit is om ons volk te red, om oplossings te bied, om hulle veiligheid te probeer waarborg, om genoegsame voedsel te kan produseer op 'n kommersiële skaal. En daar so baie mense wat verkleinerend praat van mense wat hulle groentetjies in hulle agterplase plant en so. Daai persone is so ver agter, want dis nie naastebei wat ons in gedagte het binne die gebied nie. Nee, nee, kommersiële boerdery, en as jy weet wat dit beteken nie, dit beteken boere plant onder groot skaal, onder spulpunte en hulle boerdery aktiwiteite gaan voort soos normaal. Dan gaan julle vra, waar kry julle diesel vandaan? Dit is ons taak om dit te source, om dit by mekaar te kry. Waar gaan julle krag vandaan kry? Dit is ook een van ons take waarvoor ons planne uitgewerk het, om die hele gebied waarheen mense kan vlug en kan pad gee, deur die Suidlanders ontvang en so goed as moontlik versorg kan word. Maar kom kuier gerus saam op Saterdag die 20ste Augustus daar by die casino, die lapa daar agter die casino, die groot ene, en ons gaan sommer lekker gesels en uit die aard van die saak sal ons ook daar kondensmelk koffie hê vir die wat wil drink daarvan. So geniet vanoggend joune en ek gesels môreoggend weer met julle. Lekker dag en 'n lekker week wat voor lê.